Nampekaap 2024, wat het keus vir jou alles hierso? Maak seker dat jy by hulle kom draai. Right, ons begin sommer hierso agter. Ons het die nuwe Optum. Wat ek julle mooi wys, Right. Nuwe Optum 300, dis daai lekker middelslag trekker, hoe kan jy sê? Erupspek, nee, as jy self op 'n trekker sit, kom draai hierso. Baie baie cool trekker daai. Hulle het tot vir hulle TLB saamgebring. Construction 'n 95, jou JX 95 en dan ook jou JX T75. Dan ook hulle is al besig om al die goed bymekaar te maak en skoon te maak hierso. Jou Big Pack Baler, right. Manne wat koringstrooi bal, maak seker dat jy by hulle uitkom. En dan 'n Baba Kelly ook. Vir jou wat wil bietjie Kelly in te kere gaan hierso. Kom kyk hoe hierdie konsep hier, maar hulle het hulle baie wyd ook, nee. Soos ek sê, hier is die Baba modelletjie. Ook 'n 525 Steiger, nê. Nee. Dis baie cool trekker hierdie. Moet sien hoe trek daai ding. Ek het daar by Bultfontein nog by Viljoenskroon op die demo nogal regtig actually impressed daarso. En dan ook jou 4350 Patriot spuit, hulle nuwe spuite. Ek het die ouetjie se kleiner boetie vir 'n draai gevat. Jesus, maklik, eenvoudig. Regtig. Kom kyk 'n bietjie na hierdie spuit. En dan ook 'n 8250 axle flow met 'n pick-up, nê. Nee. Manne wat plat sny en te kere gaan, kom draai 'n bietjie by hulle en dan ook 'n 140 Puma, nê. Nee. So, kom en dan ook as 'n Maxim daar agter met hulle voorlaaiertjie ook op. In daai trekkers belangstel. So, maak seker dat jy by Keis uitkom op Nampo Kaap 2024. Ons sien vir julle en as die wind waai, hulle het 'n dik tent daar agter op, jy hoef nie te worry nie. Hulle gaan vir jou lekker ontvang hierso. Ook gaan download die Nampo app as jy nie weet waar hulle is nie, dan kom jy hier uit. Nampo app.co.za of jy Google in die Play Store en dan navigate jy na Keis toe. Dan kom jy reguit hierso uit. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.